Hallo almal, in hierdie video gaan ek vir jou 3 eksamen vrae verduidelik wat handel oor trigfunksies. Vraag 1. Die diagram toon die grafieke van f van x is gelijk aan sin ax. So kom ons kyk na die grafiek gou-gou en dan gaan jy sien, daar is f nou, dit is die sinusgrafiek. En g van x is cos x plus b. So daar is cos en jy kan sommer sien, dis die g is sy naampie. Nou goed, kom ons gaan kyk nou eers net na jou grafiek. Kan jy sien, dis geskets vir die interval minus 360 tot by 360. Nou kom ons gaan nou terug. Die grafiek van sin, f van x is sin ax. Onthou jy hoe werk dit? As die a daar staan, dan beteken dit, daar is aan die periode gekarring. En as jy na hierdie grafiek kyk, is dit baie duidelik dat dit is 'n halwe sin grafiek. Kyk hoe uitgereik is hy. En dan g van x cos x plus b, dit is die vorige les. Dit is nou waar jou grafiek getransleer is, links of regs. Nou vraag 1 vra, wat is die periode van f. Nou gaan terug na f toe en jy sal sien, hy is hier van 0 tot by 360 grade, maar dit is 'n halwe grafiek. So dit is baie duidelik dat daardie grafiek se periode gaan 720 grade wees. Vraag 2. Gee die waardes van a en b. So stem jy saam, a is 'n half. Want onthou jy, ek het mos vir jou geleer, as die periode 720 is, dan is A se waarde 1/2. En B se waarde, kom ons gaan kyk gou 'n bietjie na hom. As jy kyk na die kosgrafiek, kan jy sien dat hierdie grafiek, die kosgrafiek, dit lyk of elke kritieke punt van hom na 45 grade na links geskuif het. Dit is hoekom B se waarde 45 grade is. Dan gee die waardeversameling van h indien h van x gelyk is aan g van x min 1. Nou gaan jy vir my sê, waar's h? H is 'n nuwe grafiek, 'n nuwe een wat gevorm is deur g van x en 'n minus 1. Nou kyk. H van x is dan 'n cos grafiek was cos hakkie x plus b. En dan sit jy 'n minus 1 by. En nou kyk nou. Dit beteken die hele grafiek skuif 1 eenheid af. So h hierdie beteken h die nuwe grafiek is die kosgrafiek wat eenetjie afgeskuif het. Nou stem jy met my saam as hy dan nou afgeskuif het. Sy oorspronklike waardeversameling van die kosgrafiek. Gaan my pen vir jou verander. Dan gaan ek vir jou mooi wys. Die kosgrafiek se ek wil 'n highlight hê. Se waardeversameling was van -1 tot by 1. Nou skuif jou hele grafiek 1 af. So dit beteken hier kom -2. So daai hele grafiek se waardeversameling, onthou jy ons lees 'n waardeversameling van onder af. So jou nuwe grafiek, daai h se waardeversameling gaan dan wees van -2 tot by 0. Vraag 2. Gegee is die funksie f van x is cos x min 30 vir die interval min 360 tot 360 grade. So jy kan nou sien dit is 'n grafiek wat getransleer het. Bepaal die periode van die funksie g indien g van x gelyk is aan f2x. Nou wat beteken dit? Wat jy nou maak is jy sê die g grafiek hier by die x kry 'n mens mos die periode daar. En dit was 360 grade. En nou onthou jy as daar staan 2 maal x, dan vat jy die periode en jy deel met 2. Dus is die periode van die funksie g, wat so lyk,
180 grade. Vraag 2. Bepaal die waardeversameling van die funksie h. Indien h van x gelijk is aan f van x min 1. Dit lyk net soos die vorige vraag, nee? Goed, wat is h? H is gevorm deur f van x, wat cos x min 30 is, met een min 1. So dit is weer precies diezelfde situasie, dat jou grafiekie gaan dan nou eindelijk net eniekie afskuif, en hy gaan nou hier by min 2, gaan hy dan nou sy waardeversameling hê. En hoe lees ons een waardeversameling? Ons lees een waardeversameling van onderaf boontoe. So hierdie hele story beteken, jou grafiek het 1 afgeskuif, en nou is sy waardeversameling van min 2 tot by 0. Oeps, nou is daar die in die pad, kom ek net dit uitvee. Dis weg. Vraag 3. Bepaal die, net my pen kry, bepaal die amplitude van die funksie q, indien q van x gelijk is aan 1/2 f van x plus 2. Nou goed, q is een nieuwe ding wat gevorm is deur 1/2, f van x is die funksie cos x min 30 met een plus 2 wat saamgerei het. En nou, waar lees een mens amplitude hiervoor? Dis is die amplitude 1/2. Voor ek aangaan, het jy al my video gelike, het jy al subscribe en jy kan sommer een kommentaar ook lewer. Vraag 3. Die grafieke van f van x is gelijk aan 2 cos x en g van x is gelijk aan sin hakkie x plus 30 is gegee vir die interval minus 180 grade tot by 180 grade. So as jy nou na die skets toe gaan, dan kan jy sien die g grafiek is daar nou daar, dis die sin grafiek en die f grafiek is die cos grafiek. Nou is die eerste vraag. Wat is die periode van f? Wanneer jy nou na f se vergelyking toe gaan, onthou jy 'n mens vind die periode hier by x, en niks het by x gebeur nie, daarom is die periode 'n doodgewone 360 grade. Onthou net, hierdie is geskets vir die interval 180 grade. Nommer 2. Vir watter waarde of waardes van x sal f van x maal g van x kleiner as 0 wees. Nou wat dit beteken, kleiner as 0 is 'n minus. En 'n plus maal 'n minus is 'n minus, of 'n minus maal 'n plus is 'n minus. Nou goed. Hoe 'n mens nou hierdie dingetjie gaan uitwerk is, as jy hier na minus 90 toe gaan, dan sal jy sien tussen minus 90 en daardie is minus 30. Kan jy sien die een grafiek lê bo die x-as en die ander grafiek lê onder die x-as. Dit is hoekom in daardie interval jy daai situasie sal kry. En die ander plek waar 'n mens dit kry is hier is 90. 90 is daai punt. Tussen 90 en 150. Kan jy sien, lê die een grafiek bo die x-as en die ander grafiek onder die x-as. Nommer 3. Vir watter waardes van x sal sin hakkie x plus 30 grade styg soos wat x styg in waarde? Nou goed, hierdie sin x plus 30, dit beteken eintlik y. So hulle wil weet, waar sal die y styg soos wat die x styg? En as 'n mens nou kyk, hier by minus 120, minus 120 is daar, tot by 60, 60 is daar, hierdie 90 is daar. So met ander woorde, as jy nou kyk, van minus 120, kan jy sien, daar die grafiek, die y is besig om te styg, soos wat die x besig is om te styg. Vraag 4. Vind die vergelyking van die grafiek van h, as h gevorm is deur g, 30 grade na regs te transleer. Nou h is 'n nuwe grafiek
en hy is gevorm deur G. En G se vergelyking was sin hakkie x plus 30. En nou deur G 30 grade te na regs te transleer beteken minus 30. So 30 minus 30 is niks. Dus is H se vergelyking H van x is gelyk aan sin x. Baie dankie dat jy na my video gekyk het. Onthou, ek het die hele graad 11 en 12 sillabus op my kanaal, spesiaal net vir jou. Groetnis van my juffrou Pythagoras, tot volgende keer.